Ek is Elsa Theodotius, korrespondent vir Stilbaai van Suid-Kaap Forum en ons praat vandag met Arrie Kombrink, stasiebevelvoerder van NSRI in Stilbaai. Arrie, vertel 'n bietjie vir ons van die NSRI op Stilbaai. Wel, die NSRI so landsbye motto is dat ons mense se lewens red, is natuurlik die primêre doel hoekom ons hier is. Ons red mense se lewens en ons verander ook mense se lewens. Wij staan op twee bene, saving lives and changing lives in Engels. So, natuurlijk, NSRI nasionale see redding, so die meeste van ons redding is op see, dit is die proef van die nasionale see redding. In Stilbaai is dit natuurlijk nou baie uniek, en miskien een of twee van die ander stasies ook, is dat ons ook baie betrokke is by ongevalle, motorongelukke, mense wat hartaanvalle kry, baie bouwerk in Stilbaai, ons voeter van lede af en so voort. So ons is ook baie betrokke met die met landoperasies. En dan dink ek verander ons mense se lewens omdat ons baie betrokke is by die gemeenskap met die landroepe wat ons kry, noodgevalle. En ook is ons betrokke by die skole met die Waterwise program. Arrie, vertel vir ons asseblief 'n bietjie meer hoe werk die personeel vir die NSRI op Stilbaai? Ja, ons het 'n bietjie van 'n tekort aan personeel. Ons het die personeel val basis in twee kategorieë wat ons noem 'n land crew en 'n sea crew. En op hierdie stadium ons is bietjie tekort aan ander wat die seegaande personeel betref. Ons het redelik genoeg crew wat ons kan help as ons kontroles soos hier in die opskommer waar ons saam met die kaartwerk, die radio werk. Maar ons kort bietjie seagoing crew. So as enige persoon wat belangstel, wat fiks genoeg is, wat kan swem, wat lief is vir die see, wat lief is vir avontuur, kan gerus die ons noodnommer skakel sommer en dan kan hulle direk met my praat as hulle belangstel. Die nommer is 082-990-5978. Hulle kan my skakel en ons kan met hulle kom na vir 'n onderhoud en 'n fiksheidstoets en ons kyk of hulle die regte profiel het om in die NSRI te boord.